Die boodskap, Genesis hoofstuk 35. Jakob in Bethel, Rachel sterf. God het vir Jakob gesê, gaan Bethel toe en bly 'n ruk daar. Bou daar 'n altaar vir die God wat goed was vir jou toe jy destyds vir Esau gevlug het. Jakob het toe al sy huismense en werkers bymekaar geroep en gesê, los nou eens en vir altyd al julle vreemde gode. Was julle skoon en trek skoon klere aan. Ons gaan binnekort Bethel toe. Daar gaan ek 'n altaar vir die Here bou, omdat hy geluister het toe ek moedeloos was en hy altyd saam met my op die pad was. Almal het hulle afgode gebring as ook hulle oorringe. En Jakob het al die goed gevat en het onder die groot boom diskant Sichem begrawe. Daarna het Jakob en sy mense Bethel toe getrek. God was by hulle, want hy het 'n groot angs oor die omringende stede laat kom, sodat hulle Jakob en sy mense in vrede Bethel toe laat trek het. Uiteindelik het Jakob en al sy mense by Bethel in Kanaan, ook Lus genoem, aangekom. Daar het hy 'n altaar gebou en het God van Bethel genoem. Dit was op dieselfde plek waar God hom lank gelede een aand ontmoet en met hom gepraat het. Dit was destyds toe hy vir sy broer Esau gevlug het. Intussen is Debora dood. Rebekka het as kind aan haar gedrink en sy was lewenslank aan Debora geheg. Hulle het Debora onder die groot eikeboom net buite Bethel begrawe. Hulle het die boom Eik van Trane genoem. En God het weer met Jakob gepraat, net soos destyds toe hy vir sy broer gevlug het. Hy het hom geseën en vir hom gesê, jou naam is Jakob, maar jy sal nie meer so genoem word nie. Van nou af sal almal jou Israel noem. Dis waar hy aan sy naam gekom het. God het verder gesê, ek is die God wat sterk is. Jou kinders moet vrugbaar wees en baie kinders hê. 'n Nasie, nee sommer 'n klomp nasies sal uit jou en jou kinders groei. Belangrike konings sal nog uit jou en jou nageslag kom. Hierdie land wat ek lank gelede aan Abraham en Isak beloof het, gee ek nou aan jou en jou kinders. Jou nageslag sal nog in hierdie land woon. Skielik was God weg. Toe hy klaar met Jakob op daardie plek gepraat het, was hy net weg. Op dieselfde plek waar God met hom gepraat het, het Jakob toe 'n klipstapel gepak. Hy het 'n offer van water en wyn daaroor uitgegooi. Hy het ook olie oor al die klippe gegooi. Jakob het die plek Bethel genoem, omdat God daar met hom gepraat het. Jakob en sy mense is weer weg van Bethel af. Terwyl hulle eendag getrek het, het Rachel, wat verwagtend was, skielik geweldige pyn gehad. Hulle was nog 'n hele entjie van Efrata af, toe dit so erg geword het dat Rachel begin kraam het. Toe die geboortepyne op hulle ergste was, het die vroedvrou vir Rachel gesê, mevrou moenie meer bang wees nie, want dit is 'n seentjie. Maar Rachel was besig om te sterf van die komplikasies met die geboorte. Met haar laaste kragte het sy die seentjie Ben-Oni genoem. Dit beteken seun van pyn en smart. Jakob het later sy naam na Benjamin, seun van geluk en voorspoed, verander. Rachel is daar dood. Sy is langs die groot pad na Efrata begrawe. Hulle noem die plek vandag nog Bethlehem. Jakob het 'n grafsteen op haar graf gesit, wat nou nog daar staan. Israel is toe verder en het uiteindelik by Migdal-Eder kamp opgeslaan. In hierdie tyd het daar iets verskrikliks gebeur. Reuben, Israel se oudste seun, het by sy pa se byvrou Bila gaan slaap en Israel het dit uitgevind. Jakob het 12 seuns gehad. Die seuns van Lea was Reuben, die oudste Simeon, Levi, Juda, Issachar en Sibilon. Die seuns van Rachel was Josef en Benjamin. Die seuns van Bila, die vrou wat vir Rachel gewerk het, was Dan en Naphtali. Die seuns van Silpa, die vrou wat vir Lea gewerk het, was Gad en Asser. Hierdie is dan die seuns van Jakob wat vir hom in Paddan Aram gebore is. Na baie jare het Jakob weer sy pa Isak gesien. Isak het toe in Mamre gewoon. Die plek word ook Kirjat Arba of deesdae Hebron genoem. Net soos sy pa Abraham het Isak ook lang tye hier gewoon. Isak het 180 jaar oud geword. Hy het 'n ou man geword en het in 'n goeie ouderdom gesterf. Esau en Jakob het hom toe by sy mense begrawe.